kuier die week saam met Kyknet en Fiesta in die Oos-Kaapse dorp Kirkwood. Hallo Alma, ek by die Wildsfees, dit is fantasties, julle moet volgende jaar kom. Dis my sussie Lenie en dis my niggie Amy. As jy wil wild en wonderlik wees, is hierdie naweek op die regte plek. Want die Oos-Kaap vier sy grootste fees en die wat weet sê dis een van die land se heel bestes. Trek jou partytjie skoene aan en kom stap saam met my Bok van Blerk en Fiesta, take a walk on the wild side by Kirkwood se Wildsfees. Kirkwood Wildsfees is vir al die Kirkwood inwoners baie naby aan die hart, want ons is die kleinste dorpie met die grootste fees. Ons probeer vir al die ouer mense, die jonger mense almal 'n fees bring, iets uniek in Suid-Afrika, met 'n wildveiling, speletjies vir kinders. Die Kirkwood Wildsfees bring mense van reg oor Suid-Afrika bymekaar. Ons het mense van so ver as van die Kaap af, van Port Elizabeth, van Johannesburg. Hulle kom van wyd en suid. Kirkwood staan bekend vir sy groot skatkis wild en een van die land se grootste wildveilings vind hier op plaas. Jou mond sal oophang as jy sien wat se rekordpryse hier behaal word vir die wild. Hoop die manne se beursies is dik gelaai. The buffalo from Addo, a very special part of our day and our auction here. And we're going to be offering you now lot number B1. All in the bomas and ready to go, guys. And we're going to start you off here. A lovely young group of females ready for the bulls of your choice. What I've seen this particular year is with the prices that have been varying, particularly for the color variants. One thing has stayed very stable indeed, and that's buffalo. Dit is ons 15de veiling hier namens die Kirkwood Wildsfees en waarvan baie van die lotte Addo se buffels is. Hulle verkoop dit omrede hulle wil nie hê die park moet oorbewei word nie. So hulle vat 'n hoeveelheid buffels uit elke jaar dat hulle die gras in die bosse kan bewaar. En natuurlik is dit ook 'n kans vir hulle om geld in te samel vir die bewaring van die buffels en die park en die olifante en alles. At 240 over here, 250 over there. At 250 now, a fade of a 2.5, 40, still a fade of a 250, but a 250. And to make some a fade of a 250, here the number 250,000. I'm going to make a sum and sell the sum. Are we through and no more? At 250,000 over there in the middle, 250, 260. On the back of number 260, but 260. I'm going to make another 270, think it's at a 270 bid. At 270,000, now Murray against you now, 270,000. I'm going to make a sum, the bid is right to get a 270, there we go. Right here now. Ons kom na die Kirkwood Wildsfees toe en spesifiek na die Kirkwood Wildsfees se veiling toe om te kyk na die diere wat hulle op die veiling het. Omrede ons graag nuwe bloed wil inkry tussen ons diere sodat ons 'n beter produk kan teel om vir die jagter beskikbaar te stel. Mooi wees was nog nooit so maklik nie. En in ons eie glam guru het die dames kom mooi maak. So dames, die heel eerste ding wat ons nou gaan doen. Ek wil nou half die scenario herskep. Met ander woorde, wat jy doen met jouself wanneer jy vroegoggend voor die spieelkas staan en nou die tyd aangebreek dat jy jouself moet mooi maak. Nou voor ek begin met die transformasie, is dit belangrik dat julle twee van my lewensfilosofie net eers verstaan. Die een ding dames, is daar enige een van julle wat vanoggend toe jy wakker geword het? Dan gaan straat jy onmiddellik 'n pose oor jou badkamer spieël en jy sê vir jouself, maar jy is mooi. Is daar sulke mense hier? Ek dink ook nie so. Goed. Maar daar is die een ding wat ek vasglo. Ek glo nie in natuurlike skoonheid nie. Daar's nie 'n mens wat mooi wakker word in die oggend. Reg. Die ander ding glo ek ook dames en dit is, ek glo skoonheid kom van binne. Van binne uit botteltjies en buisies. Ek is van Jeffreys Bay en ons is hier by die Kirkwood Fees om 'n bietjie ons tyd ons te geniet hierso en lekker sellig te wees jong. Dis die grootste jol in die Oos-Kaap. Elke jaar hierso en julle kan dit nie mis nie. Dis die beste fees ooit. This is my valley. En die musiek's lekker, jol is goed. Dis baie lekker. Mens moet dit nie mis nie. Hallo julle, ons swat Stellenbosch en kom van Potchefstroom af en ons wil net sê Kirkwood Wildsfees is die een ding in 'n jaar wat ons nie mis nie. Loving it, it's good. It's good fun. Dis my eerste Kirkwood fees. Dis heerlik hier op die Wildsfees. Lekker mense. Die lewe is 'n absolute lief. As jy regtig gehit wil wees, dan moet jy deelneem aan die Kudu Drol spoeg kompetisie. Ja, jy kan twee van. Hoe proe jy boktrol? Ja, dis lekker. Sien. Wat?
proes is gras. Ja, jy moet oefen. Hulle vat hom, sit hom in die mond, en jy maak hom nat, laat hy lekker nat is, maar jy moet nie te nat wees. Jy moet hom net nat maak, laat hy gly. En dan moet jy hom intrek en dan moet jy hom regtig spoeg. Dit die hele ding is nie om baie hoog te spoeg nie, maar meer lengte te kry. En as jy hom hoog spoeg, dan gaan hy gouer val. So kry jy meer lengte en laat hy rol. En dis die groot geheim. Laat hy rol. Hierdie omgewing is asemrowend mooi, veral hierdie tyd van die jaar. Ons het elke jaar hou ons saam met die Wildsfees hierdie event hierso, wat ons dan 10 obstacles uitsit en dan het ons 7 klasse wat hierso ry. Die karre wat hierso ry is wissel van die top truck ouens wat alles het. Hy het liftkits in, hy het groot tyres op, hy kan voor agter steer, al daai goeders. En dan het ons A-klas, dit is gemodifiede bakkies met difflocks voor en agter. Ons B-klas, normale oop voertuie het geen difflocks nie. Dan het ons C-klas, C1 en C2, dis ons produksieklas ouens, long en short wheelbase. Ons het ons BM, dis BM modified en dan het ons laasens die tweewiel voertuie wat D-klas is. Elke ou moet die 10 obstacles ry, begin elke obstacle met 60 punte, rollback 10 punte af, touch is 20 punte en die punte wat op die einde het is die punte vir die obstacle. En dan op die einde van die dag uit die 10 obstacles uit kyk ons wie die beste punte. What's cool about the show, this show especially, we've got our fantastic A-frame. It's a friend of ours from a while back that we haven't ridden for a while. It's really an on-off thing. You cannot give too much gas and you cannot give too little as well. So we've got that exciting for this year. We're taking our outdoor scene, all our tricks that we've learned from there, and then we're moving it into a small, tight arena. That's the nice part about these bikes, really. You can get really right up and close. And you can see, like Brent said, the A-frame. We've got a 3.5 meter undercut step that we're splattering up. We've got to ride over a vehicle, a full-size combi, and then Brent gets me to lie down and maneuvers the bike around me. It's a 66 kilogram motorcycle, and he gives in second and third gear, just to show how precise a trials rider really is, and really shows what the sport can do. And he needs a little bit of Kirkwood love. Hanging there back your knees. Listen to those revs as well. Watch how he kicks down hard. You cannot give too much gas. Oh, right to the top. Soaks into that step. Not a lot of room. By die Kyknet leefstylplein is daar verskriklike lekker wyn en nog beter musiek. Van Ormond Wynlandgoed en op die Weskus, net so 50 km noord van Kaapstad. En om op te ry na Kirkwood toe elke jaar is vir ons baie lekker ervaring. Ek bring my familie en ons bring vriende en ons werk in die stalletjie. Hier is 'n geweldige gees by hierdie Wildsfees. Daar's musiek die hele tyd en veral hierdie tent area is regtig waar fantasties met al die kosstalletjies en die wynstalletjies en mense sit net hier so en kuier en weet met die musiek in die agtergrond. Ons is van Oos-London, 'n lekker tydjie hier, om die mense te ontmoet en lekker wyn te drink. Dit is wild hier by die Wildsfees. It's 'n lekker plek hierso en ons ontniet dit. Die wyn is lekker. Goeie Biltong. Mohair is the hair from the Angora goats, and South Africa is world famous for mohair production in both quality and quantity. Most of the mohair in South Africa is exported,
and most of the rest of the world's mohair is actually imported to South Africa for further processing in 2 factories in the Eastern Cape. So Mohair South Africa set up this tent each year at the Kirkwood Wildsfees. We've been here for 5 years, and inside our tent you'll find absolutely everything mohair under one roof. Mohair traditionally is known as a jersey or a blanket, but inside you'll find mohair in very different uses. We have carpets, duvets, snoods, and in the world mohair can even be a men's suit, and people don't know that about mohair. We hope you're all proud to be South African, because we really are sitting on a jewel. I won 2005 Woman Farmer of the Year because I've been a pioneer in organic farming. We were the only organic olive farm in South Africa for about 6 years, and then I have been training other farmers to go organic just because we have to. We have destroyed the planet and we need to heal the planet. En is meer as genoeg aktiwiteite om 'n jong span besig te hou. Would you like to step to our magical door? Sterre van getroud met rugby is ook hierso. Vraag is hoe hoog is nou? Hallo almal, welkom by die SPAR Kirkwood Wildsfees. Ons het nou van 'n ding afgespring en dit was 'n bietjie nerve-wracking. Maar dat is awesome. Dit laat mense lewendig voel. Dit is hoe die lewe gaan. Het was lekker adrenaline rush wat ons gespring het. Mense kom van heinde en verre af vir Kirkwood se Wildsfees. Hoe berei hulle voor vir so 'n Wildsfees? Hulle trek 'n snaakse pakkie aan. Vir jonk en oud was daar top vermaak deur ons land se grootste kunstenaars, en ons het kom kyk wat maak dit so lekker hier by die Kirkwood Wildsfees. Selfies is 'n baie interessante konsep. Om eerlik te wees, ek vang dit nog nie, maar dit werk nogal baie lekker as daar nie iemand is om vir jou af te neem nie. En partykeer kom maar cool foto's uit, ek weet nie, maar die angles vir my, en die angles is van bo af, so dis actually 'n goeie ding. Ja, goeie armlengte, jy gaan met passie in. Ja, geniet dit en trek nou na gesigte. Ek dink dis wat die goeie kwaliteite van 'n selfie maak. Ja, dis 'n lekker gesellige ding tussen vriende. Jy besef ek is net so. Want sonder jou brand my lig nog maar. Jy oral waar jou hande vat, alles wat jou lyf verraad, verander voel my in goud. Dis 'n battle for the So by Kirkwood vanaand, as jy op die verhoog staan, dan voel jy net daai warm gevoel van die mense af. So ek dink dis wat vir mense soos 'n dryf is, om elke keer as jy by die verhoog gaan staan, dan voel jy net daai lekkerte, daai warmte uit te gehoor. Oppas, jy moet oppas, ek gaan jou vang, want jy is myne, wie is myne, die jou nog
Ons is nou al 24 jaar as broers saam op die verhoog en ook saam op die pad. Dis maar baie lang kilometers, en vroeë oggende, laat aande, maar as 'n ou soos 'n plek Kirkwood Wildsfees kom, is dit verskriklik lekker. Dan vergeet jy ou vinnig van die moegheid en jy skitter soos 'n ster. Deur die winterlente, somer en die herfst, sal ons liefde vas bly staan. Om by jou te wees, om vry te wees, die son sal altyd skyn. Die son sal altyd skyn. Die son sal aanhou skyn. Die son sal aanhou skyn. Buffalo soldier, dreadlock rasta. There was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa, brought to America. He was fighting an arrival, fighting for survival. Ongelooflik baie mense. Ek het skoon hoendervleis voor ek op die stage gaan. Hierdie is waar Afrikaanse feeste gaan julle. Dood geskryf die skop, toe sy sien hoe ek voel. Jy bring die kop, en haar bloed ry rop. O, sy vat my skyf, en zwaar, bly. Jy bring die kop, ja sy kom, pop. Nou sy vat my skyf, en zwaar, bly. Jy bring die kop, ja sy kom, pop. Nou moet julle saam met my stem, hierdie fees is kookwater. Dis wild, dis wonderlik. Hoop ek en Fiesta sien julle volgende jaar hier. Totsiens. Daar is niks wat ek nie vraag. Daar is niks wat ek nie vraag. As die bosveld Afrikaner waar die son gaan sat, onder die krimme daar sal jy vir my kry. Daar waar die vlamme brand, met die hande koel sal jy vir my kry. En as my tyd moet kom lê my neer, want ek net hier bly. Die bosveld Afrika brandmerk in my are, brandmerk in my are. Kyk net en Fiesta steun die Theaterbystandsfonds, die hele vermaaklikheidsbedryf se enigste hulpfonds. As geregistreerde nuwensgewende organisasie is die TBF totaal afhanklik van donasies om veral hulpbehoevende bejaardes te onderhou. Jou donasie is die applous wat 'n lewe kan red. Besoek ons webwerf by tbf-sa.co.za. Pos leer dans, ons moet die Weskaap mense leer dans, maar in die vallei, die plattelandse mense kan dans. En die wyn is lekker, baie lekker. This is Radio Fiesta. Hoe gaan dit met jou? So I still ask myself that question. Ek kan nie praat Afrikaans nie. Feeste soos hierdie bring ons Suid-Afrikaners nader aan mekaar. Wou vir Afrikaans, ons is lief vir Afrikaans en Wildsfees bring ons almal nader aan mekaar.
Ek stem. Right. My Afrikaans is lekker. Fiesta is 'n baie goeie program. En die heruitsending is elke donderdag 5:30, dan kyk ek dit. Ja! Ons kom van Stellenbosch af aan, so lank ek kan onthou, is ek elke jaar by die Wildsfees en dit stel nooit teleur nie. So as jy nie hier was hierdie jaar nie, sien ons jou volgende jaar. Hierdie week se Shoprite Checkers kompetisievraag. Watter geliefde Afrikaanse sanger het die week saam met Fiesta gekuier? Skakel gerus ons kompetisielyn. Afrikaans is die beste taal in die wêreld. En dit sê jy as 'n Engels? Ek sê dit, ek het geswat in Stellenbosch en ek het gedrink in Stellenbosch en ek het geëet en alles in Stellenbosch nie. En ek het Afrikaans geleer in Stellenbosch. En my Afrikaans is nie so sleg nie. En ek het 'n buffel gekoop. ons is hier by die Kirkwood Fees en ons is hier by die komitee en hulle almal steek hulle self weg. They're all sticking themselves weg. Maar ek moet wel sê hulle doen amazing werk hier so. Die kos is altyd heerlik. Die drank is altyd heerlik. Ek sal nie weet nie wat ek drink hier, maar I'm just saying, as ek gedrink het sou dit heerlik gewees het. Die hoeveelste jaar is ek nou hierso? I think die 9de, 10de. Amper elke jaar, ek het verlede jaar gemis. Ek het net verlede jaar, which means officially is hulle fees. BEE.